Welkom by hierdie les oor leiers en die skaal van leiers in GIMP. In 'n vorige les het ons hierdie dokument geskep. Nou, ek weet hy lyk nie baie afgerond nie en dis hoekom ons juist na hierdie les toe beweeg. Wat ons gedoen het, net as 'n kort hersieningsoefening, ons het gegaan na File, Open as Layers en toe 'n verskeidenheid fotootjies, somme 5 van hulle gaan selekteer. En gewoonlik sal ou nou weet watter foto's wil jy vir hierdie sogenaamde collage gebruik. Toe het ons hierdie foto's oopgemaak en basies het GIMP vir ons die leierspalet oopgemaak. Hierdie foto wat onder is, die foto van die gebouetjie, is 'n foto wat hy was in die middel gewees, so hy was hier derde van bo af. Nou om hom heel onder te kry sodat ons hom as agtergrond kan gebruik, het ek op hierdie afpyltjie geklik. Eers op hom en toe op die afpyltjie en toe het hy hom afgeskuif. Daarna het ons die ander foto's met die scale tool, wat hier in die toolbox is, bietjie kleiner gemaak en ons het hulle rondgeskuif met die move tool. Nou die eerste dilemma wat ons tans het is, hulle is nie presies dieselfde grootte nie. So kom ons gaan kyk, ek gaan na hierdie ene wat aanvanklik die background was, so sy naam kan verwarrend wees, maar hy was eers ons background leier, maar ek kan sien hierso, dis die foto regsbo en as ek op hom klik sien ek daai ene verlig. As ek op scale klik sien ek, hy is 131 by 87 pixels. As ek nou na die enetjie net onder hom toe gaan, die foto wys onder hom, maar in die leierspalet sal julle sien hy is bo hom. Die rede is bloot, dis die posisie binne in die leier. Hierdie ene is onder daai ene, maar in die palet self lê hierdie fotootjie bo op daai ene. So dit is baie interessant, maar daaroor sal julle meer verstaan wanneer ons leiers bietjie meer deeglik. Onthou net, in die leierspalet is dit so goed soos die fotootjies lê bo op mekaar en op die foto self is dit dan maar net die posisie waar hierdie foto geplaas is. So kom ons gaan bevestig, 131 by 87 pixels. Nou gaan kyk ek na die tweede ene. As ek hier klik, dan selekteer ek daardie foto. En kom ons gaan kyk wat is sy grootte, 137 by 91. So as ons vir hom gaan sê 131 by 87 en ons sê vir hom scale, dan sal ons sien is hulle presies dieselfde grootte en nou kan ons met die move tool doeteenvoudig gaan en hulle presies onder mekaar gaan plaas. En dan het ons al klaar 'n bietjie beter uitleg hierso. Nou, die twee onderste foto's, presies dieselfde. Kom ons gaan kyk, ek gaan nou vir die eerste ene net daardie foto 'n bietjie lig, en daarna gaan ek klik op daardie leier. Onthou, die leier wat jy geselekteer het, is die leier wat gaan beweeg. So ek gaan daardie ene so 'n bietjie inskuif hierso, en nou kan ons daardie ene, kom ons gaan kyk eers wat is die ene se grootte wat ons nou net ingeskuif het. As ons gaan na scale toe, ons gebruik doeteenvoudig die scale tool, klik een keer op die foto, 70 by 104. So nou gaan klik ek op die leier bokant dit, klik op daardie foto en sê vir hom, weet jy wat, jy moet 70 wees en ek gebruik die tab sleutel en ek gaan na 104 toe en ek sê vir hom scale. Nou is die twee fotootjies onder dieselfde grootte en nou kan ek die move tool gebruik en hulle dalk langs mekaar inskuif hier onder, sodat hulle dieselfde hoogte en dalk dieselfde hoeveelheid uitsteek aan die kante van die ander foto's bo. In 'n ideale omgewing of 'n perfekte omgewing sou ek dalk hierdie fotootjies bo 'n bietjie sou rek om hulle te laat inpas by hierdie. Nou, sonder om te lank hierdie les uit te rek, gaan ek dan net wys na 'n moontlikheid wat ek verder kan doen. Ek kan byvoorbeeld gaan na die boonste foto, met ander woorde hierdie leier. Ek kan daar op die leier, kan ek sien hoewel hy 'n background noem, weet ek is daai foto, want as ek al kyk klein in die leier, wys hy vir my 'n voorskou van die foto. En nou gaan ek hom selekteer. Maar as ek net daardie leier wil selekteer, is dit baie moeilik, want julle sal onthou uit 'n vorige les uit, dink gerus die van julle wat na die DVD kyk, wat doen ek om te verseker dat ek net daardie ene kan kies? Ek gaan staan op die leier, ek selekteer daar en ek sê Alpha to Selection, wat beteken dat hierdie muurtjies gaan begin beweeg rondom, en nou kan ek gaan en ek kan sê Edit en Stroke Selection, wat beteken ek gaan 'n rampie omsit. En watter kleur, of hy gaan 'n soliede kleur rampie wees, ek gaan hom vir eers 6 pixels probeer. Wat is die lynstyl? Kom ons kyk na al die lynstyle wat daar is. Ek gaan net eenvoudig daardie gebruik, en ek kan net eenvoudig vir hom sê stroke, en nou het ek 'n swart rampie om. As ek die agtergrond en voorgrondkleure sou wissel, deur daar te gaan, ek gaan net eers Ctrl Z op die foto, nou sal julle sien, wit is die voorgrondkleur, swart die agtergrondkleur. Kom ons gaan weer, ons sê select, edit en stroke selection,
Dan sê ek weer stroke en nou sê julle sien net uit die voorgrondkleur wat nou wit is gebruik en nou het ons daai kiekie tipe van effek. En nou kan ek na die volgende ene toe beweeg en na die volgende ene toe en die verskillende seleksies dan wit rampie omsit rondom die foto. Kom ons doen dit gou, ek het nou op hierdie ene geselekteer, kom ons gaan kyk wat gebeur, die muurtjies beweeg nie. Om die leier te selekteer, onthou, regslik, sê alpha to selection, en dan sê ons edit, en stroke selection, en ek gaan sommer net sê stroke, en nou is dit baie maklik, kom ons klik sommer op die volgende leier, regslik dood eenvoudig, alpha to selection, edit, stroke selection, stroke, en hy het ook 'n wit rampie om, en dan sit nog net die middelste enetjie, die middelste fotootjie, wat die boonste leier is op hierdie stadium, en ons gaan net eenvoudig rechtsklik vir hom sê alpha to selection, wat beteken dat hy selekteer daar rondom die deurskynende gedeeltes, en edit stroke selection. En ons sê stroke, en nou het ons 4 fotootjies op 'n collage wat redelik uitstaan, as gevolg van die rampies om hulle. In die volgende les kyk ons na wat ons verder kan doen om hierdie collage beter te laat lyk.